Jy is die tempel van die Heilige Gees. Op hierdie oomblik, 1 Korintiërs 6 vers 19 sê, weet julle nie dat julle die liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees, in wat julle is nie. Hy bly in julle, hy is saam met julle. Die krag van die Here is saam met jou vandag. Jy is die tempel van die Heilige Gees. Die Heilige Gees kom in jou situasie en gee vir jou nuwe krag en nuwe sterkte vandag. Mag jy vandag weet, mag jy dit vandag sê, God se Gees woon in my. Ek dra sy teenwoordigheid oral waar ek gaan. Ek wil vandag sê, sy krag gee vir jou die vermoë om te wandel, om te stap saam met God in heerlikheid vandag, in jou besluite in vandag, in jou omstandighede in. Ek glo dat die Heilige Gees op hierdie oomblik in jou liggaam, in jou gees, in jou besluitneming, in elke deel, in elke orgaan van jou inbeweeg en vandag saam met jou sien dat die oorwinning is daar. Jy is die tempel van die Heilige Gees. Die Heilige Gees kom maak woning in jou en hy bring oorwinning. Ek wil hê jy moet saam met my stem vandag dat elke plek waar die vyand 'n vatplek het, waar hy seer bring het, waar daar hartseer is, waar daar pyn is, om saam te stem dat die Heilige Gees bring vryheid, bring lewe, bring oorwinning, bring genesing vandag na jou toe in Jesus naam. Hoekom? Want jy is die tempel van die Heilige Gees en hy gee vir jou krag en hy gee vir jou sterkte en hy gee vir jou die oorwinning vandag. Vader, in die naam van Jesus, dank ek U dat op hierdie oomblik dank ek U dat U ons vul met U Gees, Here, dat ons kan verklaar ons is die tempel van die Heilige Gees. Ek wil vandag vir jou bid dat die Heilige Gees jou sal lei, dat die Heilige Gees jou sal bewaar, dat die Heilige Gees vir jou die woorde sal gee om te spreek en dat die Heilige Gees vir jou die oorwinning sal gee, dat jy hoef nie te vrees nie, maar dat jy sal wees, jy het 'n gees van liefde, krag en selfbeheersing ontvang en dat die Heilige Gees oor jou kom vandag en dat jy dit sal weet, jy is meer as 'n oorwinnaar deur Jesus wat jou die krag gee. Amen en God bless jou.